Jy's op Goeiemôre, good morning. Welkom terug. Ons luister nou na die Suid-Afrikaanse musiekindustrie se eie Benjamin Button. Soos Pieter gesê het, hy word nie die hele tyd jonger en jonger. Dit is Ampie met sy liedjie Rooftog. Wat as jy my hart sien staan op die brug en die David so herhaal hou my terug? Wat sê al die mense nou agter my rug? Ek wil net weet, ek wil net weet. Ek weet wat jy weet, my gees wil net leef van wie ons was. Sien jy wat ek sien? Dis 'n rooftog, gee my asem. Hoop jy het nog, sien jy wat ek sien? Dis 'n rooftog, maar gee my asem. Ek hoop jy het nog. Wow, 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 wow. As die mure een vir een begin val en rigtingwysers in donkerte verdwaal, as die weduwee se kruik eendag opdroog, sal ek vergeet, sal ek vergeet. Ek weet wat jy weet, my gees wil net leef van wie ons was. Sien jy wat ek sien? Dis 'n rooftog, maar gee my asem. Ek hoop jy het nog, sien jy wat ek sien? Dis 'n rooftog, maar gee my asem. Ek hoop jy het nog. Sien jy wat ek sien? Dis 'n rooftog, maar gee my asem. Ek hoop jy het nog, sien jy wat ek sien? Dis 'n rooftog, maar gee my asem. Oh, Ampie, dis pragtig. Dankie. Wow. Ja, ons bietjie dieper, is nou nie op maar dit is wat vir my so. Daar's plek vir alles, hoor. Ja, en reënboognasie. En dis wat dit so amazing maak. Ek meen, ek ken ook van jou vorige musiek en goeders, maar dit is vir my lekker want dit is wie Ampie is. Dit wys jy kan enige genre aanvat en presies dit wat jy gevoel het, daai emosie het jy gedeel in jou musiek. Well done. Dankie, ek waardeer dit. Ja, ek begin soos mens ouer raak. Jy weet, mens voel jy wil bietjie iets diepers en ek het al kinders en goed moet net vir my sin maak. Ek verstaan die hele, ek moet 'n plain Jane hê en ek moet daai tipe van goed hê, maar hierdie is waar my hart lê en ek dink mense gaan nog bietjie meer. Ja, hulle gaan nog hoor waaroor Ampie eintlik is soos ek ouer word. Ek dink dit is met almal van ons so, as ek nou vinnig moet noem. Mens, ek sal altyd die biscuitskit ou bly, maar ou het soveel dieper geraak ook al en volwasse geraak. So. Ek kan nie wag om jou nuwe goed te hoor nie, want jy, ek sê altyd jy is iemand wat baie underrated is. Vocally, want jy sing ongelooflik goed en die mensdom maar buite, boek vir Pieter. Boek vir Pieter en vir Ampie, baie dankie. Ja. Jou 50 randjies is op. Ja, jy kan my later betaal. En dit bring ons by 'n volgende ding. Ek meen, jy is ook 'n ou wat terugploeg, nie net met wat jy is en wat jy doen nie. Jy is ook nou een van die Afrikaanse skrywers met daai nuwe ding wat onlangs geloos is wat ons geskryf het, nê? Gaan jy een van die liedjiebeoordelaars wees? Ja, die FHK 100. En ek is eintlik opgewonde daaroor, want ek is altyd jaloers as ek al hierdie ander programme sien en dan sien ek wie die beoordelaars is en dink ek, ek doen dit al so lank, hoekom Vra niemand my nie, want ek ken almal agter die skerms en uiteindelik na 25 jaar, hier sit nou. So wat is jou raad aan aspirant liedjieskrywers? Hoe benader jy 'n liedjie? Ag, dis eenvoudig. Ek sê altyd, mense dink mos altyd dit is die talentvolste ou wat dit gaan maak eendag. 'n Talentvolle ou gewoonlik is iemand wat lui is, want dit kom te natuurlik. So ek glo die ou wat aanhou en aanhou en aanhou en aanhou, en as jy al dink, hoor jy, hou op, jy's oud, dit werk nie uit vir jou nie, kry vir jou iets anders om te doen. Ja, kry vir jou dalk iets op die kantlyn of hou jou musiek iets op die kantlyn, maar moet dit nooit los nie, want na 25 jaar voel ek eintlik asof my musiek eintlik nou eers regtig gaan begin. Nou kry jy lewe. Jy het genoeg water en kunsmis en alles ingegooi Ek dink so. om dit te maak werk. Ek dink so. Opkomende optredes, ietsie waarna ou kan uitsien in besonder? Ja, ek gaan in Julie ergens gaan ek Dubai, Abu Dhabi toe, so ek sien uit na daai ene. En ja, dan sit maar ergens in die land waar Oral. ook al die mense my wil hê. Ek voel maar feeste en goed het kleiner geraak. Het voel nie meer vir my soos in die ou dae wat hulle 20 kunstenaars boek. Dit voel vir my hulle boek dalk 2 of 3 en as jy nie daar is nie, dan bad luck. Maar My vriend, maar baie baie hoe dit dankie is. vir die kuier, baie dankie vir die deel van hierdie liedjie en ja, soos wat hy dit nou gesê het, bespreek vir Ampie, bespreek vir Ampie en sorg dat jy by hom uitkom. Span, dit was weer eens 'n heerlike oggend. Heerlike oggend, man. Nou Vet, lekker, lekker. is nou eers tyd vir ons om te hop hop. So onthou, jy kan ook op Goeiemôre Good Morning adverteer. Stuur 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za vir meer inligting. So dis al van ons kant af, maar ons sien julle môre weer. Tata. Ja, 6uur regstreeks op Via.